Goeiemôre Matrix. Welkom by vandag se klas in die tyd van COVID. Vandag se asie grappie is, wat noem ons asie wat mond tot mond asemhaling toepas? Ja, oksidasie. En in vandag se toer gaan ek jou vat na 'n bekende bergspits in die Kaap. As jy op die piek staan, kan jy 360 grade oor die Kaap kyk. En as jy begin stap, sal het jou ongeveer 4 ure vat om tot dood te stap. Die oomblik wanneer ons begin met produksiekoste en met vervaardiging, is daar een staat wat ons gebruik om uit te werk, wat kost het my om my goed te produseer, my produkte. En vir hierdie staat gebruik ons een produksiekoste staat. Die produksiekoste staat wat ons gaan gebruik, kry jy op opdracht 13.2 op bladsy 552 in jou nuwe era handboek. Toevallig is hierdie produksiekoste staat ook gegrond op 'n fietsvervaardiger. Kom ons begin eers en kyk na die vraag. Hulle begin en deur te sê, aan die begin van die jaar het ek sekere begin saldo's gehad. Ek het R80.000 se grondstowwe gehad aan die begin van my jaar. Soos julle weet, is daar altyd in die fabriek produkte wat nog nie heeltemal klaar vervaardig is nie. Ek was besig om die fietse te vervaardig, toe breek die einde van die jaar aan, die laaste dag van werk, en toe is daar half voltooide fietse wat nog in my fabriek rondstaan. Dit noem ek goedere in bewerking. Wat het gedurende die jaar plaasgevind? Gedurende die jaar het ek grondstowwe op twee maniere gekoop. Ek het R200.000 se grondstowwe op krediet gekoop. Dan het ek R60.000 se grondstowwe kontant gekoop. Op hierdie grondstof moes ek vraggeld betaal van R30.000 om die grondstof tot by my te kon kry. Daar was ook verbruiksgoedere gewees. Onthou die term verbruiksgoedere? Goedere wat ek opgebruik in my fabriek, smeermiddels. Daarvoor moes ek R24.000 koop. Dan ouens was daar salarisse en loone. En in die vorige episode het ons juis hiernaar verwys. My totale salarisse en loone was R210.000. My direkte arbeid was R100.000. Dit wil sê, daar was ouens wat direk aan die fiets gewerk het en hulle loone was R100.000. Dan was daar mense wat nie direk betrokke was nie, maar wat nog steeds in die fabriek was, indirekte arbeid van R60.000. En die res van my salaris en loone rekening is betaal aan die administratiewe afdeling. Dit is die ouens wat in die kantore gesit het en gekyk dat my besigheid vlot verloop. Daar was ook waardevermindering. My jaarse waardevermindering was R26.000. Van daai R26.000 was R16.000 se waardevermindering op fabriekstoerusting. In my kantoor, by die admin afdeling, was daar R3.000 se waardevermindering op my kantoortoerusting. En dan het ek ook 'n voertuig gehad wat ek gebruik het vir die mense wat my verkope hanteer. En die waardevermindering op die verkoopsvoertuig was R7.000. Dan was daar huur gewees. Die totale huur vir die hele jaar was R200.000. Daai R200.000 verdeel ek in die verhouding 3:1:1 tussen my fabriek, my admin afdeling en my verkoopsafdeling. Dan was daar ook ander uitgawes. Elektrisiteit R136.000. Die totale R136.000 is R120.000 gebruik in die fabriek, R8.000 in my kantore en nog R8.000 in my verkoopsafdeling. 120 plus 8 plus 8, R136.000. Daar was ook diverse uitgawes van R25.000 en dit word verdeel in verhouding. In my fabriek 80%, my kantoor 5% en in my fabriek, in my verkoopsafdeling 15%. Fabriek 80, kantoor 5, verkoopsafdeling 15%.
Hierdie mense wat gegaan het en my produkte en my fietsen verkoop het, was geregtig op 'n kommissie. Hulle het kommissie verdien van 84.000. In my 10de punt sê hulle vir my, ek het grondstof uitgereik ter waarde van 330.000 rand. Ek vat jou terug na waar ons begin het. Onthou, my grondstof skuif ek van my stoorkamer af direk na my fabriek toe. Dan eindig hulle met software. Aan die einde van die jaar sê hulle met jouself gaan uitwerk wat was die waarde van jou grondstof. Jou goedere in bewerking wat oor was aan die einde van die jaar was 44.000 rand en toe ek my verbruiksgoedere voorhande gaan tel het, het ek toe heen gegaan en die waarde daarvan op 6.000 rand bereken. Die vraag sê nou, ek moet die produksiekoste staat en die notas gaan opstel wat saam met die produksiekoste staat gaan. Ek en jy weet is altyd makliker, kom ons begin eerst met die notas en dan skryf ons na die produksiekoste staat. In hierdie oefening is daar 3 notas wat ek moet bereken om die produksiekoste staat te kan doen. Ek moet begin met direkte grondstof en ek en jy gaan het stap vir stap werk. Om by my direkte grondstof uit te kom, vat ek my begin voorraad, ek tel by my netto inkope, aankope, tel by my vraaggeld op aankope en minus dan nou my slotvoorraad. Kom ons blaai gou terug en kyk waar kry ons dit. My begin voorraad, grondstof, 80.000. My netto aankope sê, laat ek die aankope op krediet plus die aankope op kontant gaan vat. My vraaggeld op grondstoffe, 30.000 rand, en my slotvoorraad moet ek gaan uitwerk. Maar die sleutel van die vraag hier lê by nommerkie 10, waar hulle vir my sê, ek het 330.000 rand se grondstof uitgereik. Kom, ons voltooi ons eerste loop. Ons sê reg, ons begin voorraad, 80.000 rand. Onthou ook, ouwens, laat my netto aankope, is my aankope op krediet van 200.000, plus my aankope van 60.000 wat op kontant was. So in totaal het ek 260.000 rand se grondstoffe aangekoop. My vraaggeld op hierdie aankope het 30.000 rand verloop. As ek daai 3 bedrae by mekaar tel, gee dit vir my 370.000 rand. Onthou dat die vraagie vir my gesê het, ek moet self die slotvoorraad gaan bereken. Maar nou het ek vir jou gesê, die sleutel van hierdie vraag lê in nota 10 of transaksie 10. Want in transaksie 10 het hulle vir my gesê laat ek 330.000 rand se voorraad uitgereik het na my fabriek toe. En nou is dit moes baie maklik om te sê, as ek 330.000 sin oor het, ek het met 370.000 begin, dan beteken dit my slotvoorraad was 40.000 rand. 'n Berekening. Begin plus aankope plus vraaggeld 370. Van die 370 het ek 330 fabriek toegestuur, so ek het 40.000 rand se voorraad oor aan die einde van die jaar. Wat my direkte arbeidskoste betref, lê die vangplek daarin, wat ek slegs werk met die arbeid wat in die fabriek van toepassing is. As ek nou gaan kyk by nommertjie 5, dan sê hulle my totale salarisse en loone is 210.000, die direkte arbeid is 100.000, daai 60.000 is indirek en die res is admin. So al bedragie wat ek gaan gebruik is die gedeelte wat in my fabriek was, 100.000. En nou kom ons by bokoste. Wat ons gewoonlik doen is, ons begin bo kyk
na alles wat ons sien, hoe kos in die vlees. As ons nou vanaf gaan kyk, sal jy sien reg, ek het verbruiksgoedere, dit is my bokoste, dan het ek indirekte arbeid, wat ook een bokoste is, ek het waardevermindering, wat een bokoste is, ek het huur, wat een bokoste is, elektrisiteit, wat een bokoste is, en ook diverse uitgawes, waar daar ook een bokoste komponent is. Belangrik is, ons het begin en ons gesê, ons werk slechts in die fabriek. So in my bokoste wat ek moet bereken by my produksiekoste staat, gebruik ek glad niks wat te doen het met my admin afdeling of in my verkoopsafdeling nie. Slechts my fabrieksafdeling word gebruik. Kom ons begin boek, my verbruiksgoedere. Nou partykeer praat ek van my verbruiksgoedere ook as my indirekte materiaal. En daar gebruik ek en jy ons bekende formuletjie van begin voorraad, plus aankope, minus slot voorraad. As jy gaan kyk na jou vraagie, is daar geen begin voorraad nie. Daar is wel aankope ter waarde van 24.000. En toe ek my verbruiksgoedere gaan optel aan die einde van die jaar, sien ek, ek het geëindig met 6.000 rand se slot voorraad. Dit veroorsaak laat my verbruiksgoedere wat ek gebruik het, 18.000 rand oorig het. Wat my indirekte arbeid betref, gebruik ek nou die arbeid van my voorman. Hulle sê, my salaris in loone, 210, direkte arbeid 100.000 en 60.000 was indirekte arbeid. Weereens gebruik ek die ding waarin ek sê, slechts die fabriekse goed het te doen met fabrieksbokoste. Fabrieksbokoste. As ek nou gaan kyk na waardevermindering, dan sê hulle my waardevermindering het bestaan uit 26.000, 16.000 was die fabriekse toerusting, die kantoorsin was 3.000 rand en die verkoopstoerusting 7.000. Ek gebruik slechts die 16.000. So die waardevermindering is slechts op my fabriekstoerusting. En nou gaan ons na hier toe. En nou sê hulle my huur word opgedeel. Notaatjie 7, die totale huur is 200.000. Dit verdeel ek 3 tot 1 tot 1. 3 gedeeltes na die fabriek toe, 1 na die admin afdeling toe en 1 na die verkoopsafdeling toe. So om my huur te gaan bereken, vat ek die totale huur van 200.000. Ek sê die fabriek kry 3 gedeeltes van die totale gedeelte. 3 vir die fabriek, 1 vir die admin, 1 vir die verkoopsafdeling, 5 gedeeltes. En dit gee my huur dan as 120.000 rand. Elektrisiteit, weereens gebruik ek slechts die fabrieksinne. As ek gaan kyk, die elektrisiteit 136.000, vir die fabriek slechts 120.000 rand. En dan eindig ons op diverse uitgawes. Heel laatste uitgawes. My diverse uitgawes, sê hulle vir my, is 25.000, die fabriek kry 80.000, kantoor 5 en die verkoopsafdeling 15%. Ek gebruik slechts die 80.000. Die 80%. Om my diverse uitgawes te gebruik, vat ek my 25.000 en ek maal dit met my 80%. En dit gee vir my dat my diverse uitgawes 20.000 rand beloop. Opgetel is my totale fabriekskostes, fabrieksbokostes, 354.000 rand. Totale fabrieksbokoste, 354.000 rand. En dit is die drie notas wat ek het
om my produksiekoste staat op te stel. Goed, my laaste ene gaan oor die produksiekoste staat. Soos ek vir julle gesê het, hierdie onderneming is 'n fietsvervaardigers, Rally fietsvervaardigers. Die produksiekoste staat vir die jaar geëindig 28 Februarie 2018. Kom ons kyk na die vorm. Direkte grondstof plus direkte arbeid, primêre koste plus fabrieksbouwkoste, totale vervaardigingskoste, goederebewerking aan die begin, lijntje oop minus goederebewerking aan die einde, en dit geef my die produksiekoste van my klaarproduk. En nou oukies, is het eenvoudige saak om net te gaan inval. By nota 1 het ek uitgewerk my direkte grondstof, is 320.000 rand. Ek het gaan uitwerk my fabriekse direkte arbeid, was 100.000 rand. Dit geef my die primêre koste van 420.000 rand. In nota 3 het ek en jy gesê, ons fabrieksbouwkoste is 354.000 rand. Skies, ek sien ek het grondstof 320, maar het moet 330.000 wees. My fabrieksbouwkoste 354.000 rand. En dit gee dan vir my 'n totale vervaardigingskoste van 774.000 rand. Ai, mense, ek vra om verskoning. 330 plus 130 gee vir my 430. Plus 354, 784.000 rand. Nou gaan kyk ek waar my vraag begin het. Ek sien my goedere in bewerking was 40.000 rand gewees. Opgetel, en ek hoop ek kry dit die keer reg, 824.000, en al wat dan oorbly is om my goedere in bewerking wat oorbly aan die einde te gaan min. En dit veroorsaak 44.000 wat ek gaan minus. En dit gee vir my dat het my gekos het om die produkte vervaardig 780.000 in totaal. Dood eenvoudig, ons het by ons notas gaan uitwerk wat ons grondstof arbeid bokoste, dan vul ons net in grondstof arbeid bokoste, grondstof plus arbeid primêre koste, tel by fabrieksbokoste, totale vervaardigingskoste 784.000 rand, tel by my goedere in bewerking aan die begin, dit geef my antwoord, minus my goedere in bewerking aan die einde, en dit los my dan met my produksiekoste van my klaarprodukte. En nou, ouwens, is ek klaar met hierdie les. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Ek hoop ek sien jou binnenkort weer vir rekeningkunde in die tyd van COVID. En nou, ouwens, moet ek gauw op my rekenaar 'n berg gaan klim. In die Kaap, en ek hoop dit sal my langer vat, nie so lang soos 4 ure vat, om tot bo op Devil's Peak of Devil's Peak te kan kom. Hoop ek sien jou volgende keer weer. Good job, man.